Man, ons is nou soos die ou Israeliete van ouds, want ons maak nou ongesuurde deeg hierso saam met Chef Renate van den Berg Lord en ek is baie opgewonde, want ek het al klaar idees van wat ek alles in hierdie plat brood gaan sit. Renate, vertel eers vir ons, wat is dit? Okay, so een van my gunsteling goedjies om te eet is wraps, maar deesdae is dit so onbekostig duur. Jy koop 'n pakkie van 6 en dan is dit soos R50. En ek kan 6 op een slag eet. So, Ja, veral hierdie. So hierdie is nou gourmet wraps, Ja, so né? ek gaan vandag wys hoe om 'n bietjie wraps te maak en gisteraand het ek baie opgewonde geraak en toe maak ek klomp verskillende wraps. So om net julle 'n idee te gee, hierdie basiese resep, jy kan hom nou geur soos hoe jy wil. So ek het nou hier normale wraps en jy kan sien hoe lekker, oep, so wit. Gee hom vir my dat ek Hoe lekker sag en pliable dit is. En hierso het ek 'n kruie en knoffelwrap. Hierso het ek 'n bruin wrap en dis eintlik maar alles dieselfde resep wat jy net jou eie geure dan kan bysit. En die tekstuur hierso van. Ja, en dit is die lekker ding, want jy wil hom kan vou en kyk hoe lekker vou Vou hierdie. en insit, absoluut. Ja. Okay, so die resep. Hierso het ek 280 gram koekmeel. By my koekmeel gaan ek 'n kwart van 'n teelepel bakpoeier insit. En Maar gaan die bakpoeier hom nie laat rys nie? Gaan help 'n bietjie met die bubbles. So dis die hele ding, is ons wil so bubbles hê wat vorm. Maar nog steeds, wat is nie in hom nie wat 'n brood in het wat hom laat rys? Gis. Goed. Ja. Bakpoeier en gis is nie dieselfde ding. Nee. Hulle doen dieselfde ding, maar dis nie dieselfde ding nie. Goed. Okay, meng daarin, dan het ek hierso botter wat nou 'n bietjie sag is. Dit is 60 gram se botter en jy gaan hierdie net in krummel. So jy hoef dit nie perfek in te krummel nie, net daai groot stukkies maar bietjie opbreek. Okay, vinnig, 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 krummel dit in en dan gaan jy nou warm water insit. So die resep is 160 ml warm water, maar dis beter om net eintlik bietjie in te sit te meng, bietjie in te sit en te meng, want dalk, jy weet, is jou hidrasie van jou meel bietjie anderste van dag tot dag. So. Okay. Daar is ons my botter ingemeng. Met my handjies 'n bietjie skoner maak dat dit bietjie presentable lyk vir TV. Nou my warm water, so ek gaan nou begin net insit en dan gaan ek dit meng en hierdie warm water gaan ook help dat jou botter begin bietjie smelt. Smelt. Ja. Okay, meng, meng, meng en dis 'n lekker sagte deegie en dis warm water, nie koue water nie, want die warm water maak jou deeg ook baie meer sagter. Hoorie, so wil jy vir my sê dis net meel, bakpoeier, sout, botter, water? Ja. Vyf bestanddeeltjies. Ja. Die klein vyf. So ek weet nie hoekom dit so duur is in die winkels nie. Ja, dan moet ons eintlik almal begin om ons eie platbrode te maak. Jy kan mos nou legio vulsels daar binne insit So vir dit enige tipe is ete. my idee. Okay, so as hy nou so is, dan gaan jy hom nou omtiep op jou werkstasie. En al wat jy, kom ek skuif daai soontoe, dan kan mense sien. Al wat jy gaan doen, is jy gaan hom net bymekaar bring en jy gaan hom knie vir so 10 minute tot hy nou lekker sag is, en as hy nou lekker sag is, dan gaan jy hom nou vat om in balletjies rol. So met die magic van TV het dit nou klaar gebeur. Tadaa, hier het ons dit nou klaar gerol en dit is hoe die balletjie lyk na 10 minute. Hy hoef daarom nie te staan en te rys nie, want dis 'n platbrood. Nee. Nee? So as jy hom nou, ons wil net so, omdat jy hom geknie het, het jy daai gluten begin ontwikkel. Aktiveer, ja. So jy wil net laat rus dan na jou balletjies gevorm het vir so 30 minute tot hy nou lekker sag is. Kan ek met jou omruil hierso? Dan werk ek maar op die skoonstasie. So nou het ek net 'n bietjie meel en jy kan voel hoe lekker sag daai deegie is. Dan al wat jy doen, is jy rol hom nou papier dun uit. Jy wil half deur hom kan sien. Okay, so nou Lyk die lekker moeilikste deel warm. vir my eintlik van 'n plat brood is om hom in 'n sirkel te rol. Ja, maar jy wil nie eintlik hê hierdie goed moet in 'n perfekte sirkel wees nie. Ek hou daarvan as hulle kyk, so asimetries ek weet nie hoe is. die Italianers dit doen met 'n pizza nie, want myne is net altyd reghoekig of Ek hou daarvan as hy soos 'n olifant slurpie lyk. Jy weet, dan voel dit vir my hy kan oor die hele tafel lê, elkeen kan vir hom 'n stuk afbreek En ook. die ding is, nê, soos as hy perfek rond is, dan dink almal jy het dit gekoop. Maar dit gee hom 'n bietjie karakter. So dan kan jy sien hoe mooi Och, dun hy is. dis En dan pragtig. sien jy daar's geen olie, niks in my pan nie. Gaan jy Niks nie, insit? absoluut niks nie, want daar is darm nou botter in die deeg ook, Ja, nê? en jy gaan hom net insit en dan gaan hy net Soos hierdie pan kan nou 'n bietjie warmer wees voordat jy kom hom sit insit. hom so 'n bietjie. Oeh, maar ons wil nie Nie te brand hoog nie. Ekskuus dat ek nou nie tatties maak Sit hom nie. daar. En jy kan daar al klaar sien, daar begin balletjies, bubbles vorm. So dit is perfek. Soms kry jy so groot bubble en dan sit soos 'n pita broodjie amper. My maggies, nou die kykers wil nou juis hierso weet, wat is die verskil tussen dit en 'n roti of sê nou maar iets soos 'n tortilla? Hierdie is meer aan die tortilla kant. Hierdie is meer tortilla. So as ek nou 'n roti gemaak het, nê, sou dit dieselfde resep gewees het. Maar wat jy dan sal doen, is jy kan botter vat, kan botter smeer en dan gaan jy hom al vou en weer uitrol. So dan het jy daai layer botter tussen in jou wrap wat jou flakiness gee. Want as jy dink aan 'n roti, hy breek ons half so uitmekaar uit. Ja, so hy's bietjie meer Oh, kyk, ons het vetterig. 'n bubble. Dis pragtig. Ek wil nou nie jou bubble bars nie, maar ons het 1 minuut oor. O, okay, so kom ons draai hom om en kyk ons hoe lyk hy aan die ander kant. Ja. Oh, Ag, hoe mooi. Perfection. Dit is so mooi en daar's al maar niks soos 'n warm platbrood of dan nou 'n tortilla En nie, dan né? as jy hom nou maak, né, so dis baie vinnig. Jy kan sien hy's klaar gaar aan daai kant. Hy kan nog seker 'n bietjie aan hierdie kant gaan, maar net vir die magic of TV, as hy nou klaar gaar is, dan sit jy hom net in 'n lappie, dan maak jy hom net toe, soos hoe jy al die ander maak, en dit hou hom ook lekker sag. O. Ja. En hy hoef natuurlik nie, hy kan net so bly, want dis nie asof hy moet rys of enigiets nie. So En die lekker ding is, jy kan hierdie resep maak en dan kan jy 'n klomp maak en dan kan jy dit ook uitvries. En dan het jy net altyd wraps in jou vrieskas. Suster, ek gaan wrap it, wrap it, wrap it en alles saamvat Wildtuin toe. Baie dankie dat jy dit vir ons kom deel het vandag. Onthou, jy kan op die Groot Ontbyt se YouTube kanaal kan jy weer gaan kyk na die resep en Renate gaan die resep ook daar vir ons sit. Baie dankie dat jy jou plat broodjies met ons kom deel het. Dankie, hoor. ja. Bly ingeskakel vir 'n nuwe musikant wat by ons kom kuier net hierna.